Goed, vanoggend se gedig wat ek lees is vir Christian Johan Ungerer, ek hoop ek sê die van reg, van Stilbaai. Ek stuur 'n stukkie hoop in 'n canned fruit bottle. Daar lê nou 'n ander soort stil oor Stilbaai. My geliefde man, ons gaan hulle vang, sê die antie wat haar man vashou, wat nie meer 'n stukkie asem in sy longe het nie, ook nie 'n hartklop wat klein bietjie hoop kan bring nie. Daai is alles nou stil. Laat hulle alles vat. Maar ek sal sorg dat hulle vat wat jy nie. Ek herhaal die. Laat hulle alles vat. Maar ek sal sorg hulle vat nie vir jou hier weg nie. En die antie waak soos 'n arend oor haar kuiken sal waak by haar man. My lam, ek is so jammer ek kon jou nie red nie, sê die antie. Dis stil. Ons gaan hulle vang, my lam. En ek sal sorg dat al die arende van die berge kom en hulle se lywe op die hoogste berg gaan neergooi waar hulle stadig vernietig sal word tot die niks. Vandag se dink in my kop is hoe troos ek vir Antie Christa Ungerer. Hoe kan ek vir haar sê ons as volk sal oor haar waak soos sy by haar man gewaak het? Antie Christa, ek stuur my engele om na jou te kyk. Ek stuur troos vir jou in 'n handgemaakte mandjie wat met bont lap uitgelê is. Ons as volk stuur vir Antie 'n canned fruit bottle vol troos, soete troos, soos rooibos tee om die seer in jou siel uit te smeer tot die troos stadig beginne in 'n kruip. Ek sal my ou tjor by julle petrolstasie gaan vol petrol gooi. En dan sal ek weet dat ons vir Antie en Antie se mense ook aan die loop sal hou. Soos daai petrol in my tjor. Ek dink ek gaan hom weer lees. Daar lê nou 'n ander soort stil oor Stilbaai. My geliefde man, ons gaan hulle vang, sê die Antie wat haar man vashou, wat nie meer 'n stukkie asem in sy longe het nie. Ook nie 'n hartklop wat klein bietjie hoop kan bring nie. Dis alles nou stil. Laat hulle alles vat, maar ek sal sorg hulle vat jou nie hier weg nie. En die antie waak soos 'n arend oor haar kuiken sal waak by haar man. My lam, ek is so jammer ek kon jou nie red nie, sê die antie. Dis stil. Ons gaan hulle vang, my lam, en ek sal sorg dat hulle al die arende van die berge kom en hulle sal lywe op die hoogste berg gaan neergooi waar hulle stadig vernietig sal word tot die niks. Vandag se dink in my kop is hoe troos ek vir Antie Christa Ungerer. Hoe kan ek vir haar sê ons as volk sal oor haar waak soos sy by haar man gewaak het? Antie Christa, ek stuur my engele om na jou te kyk. Ek stuur troos vir jou in 'n handgemaakte mandjie wat met bont lap uitgelê is. Ons as volk stuur vir Antie 'n canned fruit bottle vol troos, soete troos, soos rooibos tee om die seer in jou siel in te smeer totdat die troos stadig beginne inkruip. Ek sal my ou tjor by julle petrolstasie gaan vol petrol gooi. En dan sal ek weet dat ons vir Antie en Antie se mense ook aan die loop sal hou. Soos daai petrol in my tjor. Dis vir Tannie Christa en oom Johan Ungerer van Stilbaai.